Môre julle. Vandag gaan ons die skaap 'n bietjie tatoeëer in die oor. Hier is ons tattoo gun en dan het ons groen ink. Die rede vir die tattoo in die oor is vir indien die skape weg raak of gesteel is, en dan sit ons merk in die oor. So dis basies soos 'n brandmerk wat mens vir beeste gee op die bout of waar ook al op die lyf. Hierdie is nou in die skaap se oor. So kom saam met ons en dan merk ons almal vandag. Eers maak hulle gou vinnig vir ons die oor skoon om net die olie en grond wat daarop is af te haal. Daarna word die ink opgerol op die oor en laastens word die tattoo dan nou gedruk daar waar die ink gerol is. Die nuuskierige rammetjies. Nee, ons gaan nie stamp nie. Ek krap jou. So ons is baie nuuskierig, baie nuuskierig. So vandag se werk het wel nou baie langer gevat as wat dit veronderstel is om te vat. Maar dit is omdat nie een van die skape hier op die plaas 'n tatoeëermerk in die oor gehad het nie. So ons moes almal merk. Van hier af gaan dit heel wat vinniger gaan. Dan gaan ons letterlik net die nuwe lammers soos wat hulle inkom en oud genoeg is in die oormerk. Maar dankie dat julle saam met my gewerk het. Ek sien julle volgende keer. Toedels.